What's up, folks? We are here at Burgundy Sports Club today, and we're going to be playing a 9-hole on this Mashie course over here. So stick tuned and watch the video. It's going to be a lekker one. Shot one. Ons kyk hoe gaan hy. Bietjie hard ou. Hy is op die green. Ah, settle net nie die banke toe nie. Ah, hy kan werk. Backside of the green. Ons is al bo. Julle sal nou die tweede een sien. All right, so we're going for shot two now. We've got the putter in hand because we're very close to the hole. We're going to go for putt number one, shot two. Let's line him up. Ah, bietjie te sag. Bietjie te sag. That's okay. Kyk of ons nog 'n 3 kan kry. In shot 3, so gaan nou vir die third strike. Dit gaan my lyntjies. Yeah, I got my line. Oh, come on. Oh, 4-1. Okay, so ons gaan nou na gat nommer 2 toe. So gat 2 is van die agteraf reguit af na die middel toe, so julle daar kan sien. Ons gaan weer 'n pitching wedge vir hom gebruik en ons gaan hierdie hele course met 'n pitching wedge speel. 84 meters hier af. Kom ons kyk of ons hom kan reguit deurstuur. All the way to the green ten minste. Hy sal vinnig agterkom. Oh, beautiful. Come on. Come on. Yes. Done. Done. It's not too bad. Dis is 7 meter van die gat af. Come on, dude. Right nou, so ons is nou hier so op gat 2. Ek gaan nou my tweede shot speel. Nogals baie naby aan die gat vir die eerste een, so kom ons kyk wat gebeur. Ons kort het 2 hierso om weer terug op paar te kom. Ons het 4 geskiet by 1. So as ons hier 2 kan kry, is ons weer back on par. Kom ons werk om. Mr. Werk om. Dis sag, dude. Come on. Dis op die lyn nou. Net te sag. Lyk my ons bly maar by die 4's vandag. Ons is nou op gat nommer 3. Hy is omtrent so 110 meter. Comfortably net flou met die pitching wedge. Sit hom op die green. Kom ons kyk. Dis die vraag op almal se lippe. Is die man die goat of sê hy net hy is die goat? Kan hy gras vreet, dan is hy die goat. Switch on, boots on. Green time, papa, green time. Die wind moet hom oorbring. Oh, is bietjie kak, hè? Maar het kan werk, ons is net buite die green. Dis nie die beste shot nie, maar ons kan nog 'n 3 kry hierso. Ons is net hier buite die green, so ons gaan nou die pitching wedge weer vat en ons gaan 'n lekker chippie insit en kyk, kan ons hom aankry vir die 2. Ek is nogals warm met die chips, so kom ons kyk. Go. Alright, so kom ons kyk wat ons kan maak hierso. Hier is nou die eerste chip, shot 2 op gat 3. Kom ons kyk, kom ons kyk. Voete lekker naby aan mekaar. Gaan 'n lekker reguit. Net 'n lekker padstrook. Oh. Nou het ek 'n bietjie van 'n probleem nou. Want hy chip was nou so goed, hy het nie gesit nie. Nou het hy aangerol na die ander kant en nou het dit 'n bietjie van 'n fok op. Maar ons is positief vir die 3, anders is nie definitief 'n 4, ons mag nie meer as 4. Alright. Nou kom ons kyk nou hierso met die kak wat ek aangevang het. Ons is nou op 3. Hierdie is nou die derde shot. Vader asseblief, laat hy net inloop na die koppie toe asof hy weet waar hy moet wees. First 3. Daai is die eerste. Daai is die eerste 3. Daai is die. Oh yes, give it to me. Eerste 3 vir die dag. Kom ons gaan aan. Okay. Ons is nou hier by gat 4. Ons gaan weer wys vir hulle die infamous pitching wedge. Net saggies deursit. No overthinking. Look, aim. Saggies. Rol. Rol jou etter. Ah, Mooi, hy is op die groen. Hy is onder green. Damn it. Twee wees. Dit gaan nou ver twee wees, maar ons gaan probeer vir hom. Ja, ons mense, ons is hier op die edge van die green. Ek sal sê ons is omtrent so 12 na 13 meter van die gat af. Hierdie sal 'n phenomenal 2 wees as ons dit kan regkry. My break left. Kyk, kom ons kyk, kom ons kyk. Pick a spot. Pick a spot. Hier gaan ons. Hy wil net nie turn nie. Sama definitief 'n 3 daai. Right, shot 3. Ons moet daarom 'n 3 kry hierso. Hier is baie belangrik. That's it. Lovely stuff. Ons is nou op gat 5, dames en here. Dis nog 110 en ek gaan vir julle vra, raai wat se stok ek gaan gebruik. Yes, what stick? That's the one. Pitching wedge, heeltyd speeltyd. Kom ons kyk, dat ons hier by die troon opgaan. Ah. Yes, 110. Actually 125, maar okay. 125, ons gaan hom net lekker oopmaak. Oor die bome kry met die Titleist 69. Wys vir die mense daar so, 'n Titleist Pro V 69. Alright. Bob's your uncle. Lekker reguit. Net oor die bome. And that's the one. Into the hole. Toe het daai ding nou reguit in die koppie gegaan. Het hy nou gedeurgerol? Here, dit ek sien nie die balletjie op die green nie. Okay, maar ek is op die green ergens. Ons gaan nou kyk. Ons is nou hierso op gat 5 vir ons tweede shot. Ek en Tiaan ons lê langs mekaar hierso. So weer pitching wedge, net 'n lekker rustige chippy. Dat ons kan kyk of ons hom in die gat kan kry. Oh, dit sal great wees vir die twee. Come on, Jean. Come on, Jean. Come on, Mr. F. Mr. F, Mr. F. Come on, Mr. F. Voete lekker naby mekaar. Net reguit terug, reguit op. Ah, oh, dis fuck. Ek is mos die goat. Ek is die goat. I'm the goat. I'm him. I am him. Hey, ons is nou hier by gat 6. Ek gaan vir julle vra weer eens, raai wat se stok? Die pitching wedge, man, ja. Pitching wedge met die Titleist 69. Dis die beste combination. Jy kry die P en jy kry die 69. Wat meer wil jy hê? Kom ons kyk, kom ons kyk. Right. Gat is lekker in die bokant. Net rustig is oor die heel. Niks funny tricks hier, niks performance hier. Oh, lekker rustig is, meneer. Die wind vak nou my rond daarso. As hy, dames en here, ons is hier by my tweede shot, soos julle kan sien, ek lê 'n bietjie in die bos hierso. So ons gaan nou net nou liggies uitchop met die pitching wedge na die gaatjie toe, want die gat is net hier bo op die green. Kom ons kyk, kom ons kyk. Voetjies naby mekaar. Kom on. That's the one. That's the one. Nog steeds bietjie kort van die green, maar ons kan definitief op 'n 4 eindig hier. Ek is nie so positief oor die 3 nie, maar definitief 'n 4. Shot 3, ons is net hier buite die green. Definitief nie chop nie. Ons gaan hom maar pad met die puttertjie hierso. Kom ons kyk. Die objective is net om naby te kom. Ons wil nou nie afrol nie, want die green rol af daarso. So kom ons kyk dames en here. Ek dink ek het hom. Ek dink ek sien hom. Ek dink hy sien vir my. Nou moet ons net kyk of hy gaan deurkom. Dit is nou nie wat ons wil gehad het, hè. Maar nou kyk waartoe rol ons nou. Al die pad. Daai gaan 'n fenominale 4 moet wees. Kom ons kyk. Kom ons kyk, kom ons kyk. Ja. En dit is wat ek vir julle het te sê, dames en here. Eerste 5 vir die dag is oukei. Net daai ander pad moet in. Eerste 5. Ons is nou hierso op gat 7. Hy is ook die langste ene vir die dag. Hy is 130 meter. Maar ons gaan hom ook met die pitching wedge moer en die 69. Sien julle, ek het nog 'n balletjie verloor, hè? Dit is die 69 Titleist. Ons fok nie rond hier nie, ons speel golf. 130, maar die punt is aan die onderkant, so comfortable 100 meter. Net straight deur kry, ou. Straight. Ah, hy draai bietjie uit. Pas below the bunker. Kan werk. Choppy below the green, left side of the bunker. Leo is nou aan die onderkant van die bunker. Gat 7, shot 2. 'n Lekker choppy insit. Gaan die choppy aan wees, is die vraag. Dis die vraag op almal se lippe. Oh, hy bounce die bos. Oh, Ons sê Hy het my gesave actually, maar okay. Hy is die tweede shot. Dit kan nog 'n 3 wees op hierdie ene. Dames en here, shot nommer 3. Kom ons kyk wat ons kan maak hier so. Ons het die putter uit. Dit lyk vir my is 'n straight uphill pad. Ons gaan hom net deursend nou. Deursend. Bombasties. Nee, Sweets. is die switch. Come on, man. Okay, 4 4 4 4. 4 4 4 4 my nou. Okay. Shot 4, 3 voet pad. Jy mag nie mis nie. Hulle sê as jy mis, is jy kak. Ek mis mos nooit nie. Alright, dames en here, ons is nou hier amper op die einde. Ons gaan nou na gat 8 toe. Hy is ook 'n relatively kort gat, hy is nie te lank nie, 100 meter. En julle weet die story. Pitching wedge, 69 Titleist, that's the one. Kom ons kyk, kom ons kyk. As hy dames. Right. That's the one. Wag 'n bietjie hard. Ah nee, hy is beauty. Baie mooi. Ah, hy kom hy nog af ook nog gou. Ja. Daai moet dit 2 wees. Definitief 3 as dit 2 is. Ons is nou hier so by die tweede shot, so julle kan sien. Ja, dit kan 'n phenomenal 2 wees. Kom ons kyk, kom ons kyk. Dis 'n bietjie van 'n downhill. So ons gaan hom bo die koppie sit. Ek het my spot. Ek het my spot. En toe draai waaragtig uit. Ons bid maar vir die 3 nou. Dis hoe dit nou voel. Bietjie van 'n uphill. Ek het my spot. Come on, Jean. Come on, Jean. As jy nou ingaan, sou dit great gewees het. That's it, boytjie. Bly. That's it. Alright, dames en here, ons is nou hier op die laaste gat. Hy is die kleinste gat van almal. Hy is ook maar net 80 meters, maar jy speel op met hom. Dis die probleem met hierdie enetjie. Klomp bunkers, klomp hazards, maar niks is 'n hazard vir my nie. Jy verstaan? Because I'm him. Ek is die ou. Ek is die ou met die new fresh look. Jy is die ou met die Pep Stores broek. Laat die mense eers geweer raai wat ek gebruik hierso. Wys haar vir hulle. Pitching wedge Dit maar van 1 tot 9, ons kort niks ander nie. Yuri. Over the hill. Onto the, not onto the green. Okay, fuck, ek is ergens daar, so ek sit vas, lyk dit my. Maar ons is buite die green. Ons hoop vir 'n 3. Okay, dames en here, ons lê 'n bietjie op 'n slope hierso. En die gat is ook bo op 'n slope, so ons gaan maar net lekker try opchip omtrent daar waar die aan staan. Dis die goal. Oh, het lyk goed. Dis bietjie sag, ou. Om af te eindig vir 'n 3 moet ons hierdie maak en dan is ons 3 over par. As ek reg is? Nee, ek lieg. Ons het 'n 5 gehad ergens. Kan nie kom. Ons sal uitwerk na die tyd. Ek is ergens op hom. Ek het nou nie hole in one gekry vandag nie. OK, kom ons kyk. Kom ons kyk. Nailed in. White hard. White hard. Ja, hierdie gaan ook nie 'n 4 wees nie, lyk dit vir my. Maar ons is maar optimisties. Ons kyk. Come on. I'm him. You are the goat. Say it. Louder for the people at the back. Hy is die goat, hy is die goat. Hy is die fucking goat. Wat meer kan ek sê? Okay, hy Ons het nou kondig ons Wat af meer vandag. kan ek sê? Baie dankie, dames en here. Tot volgende keer.